Ek is hartseer in my hart as ek kyk na wat met Pinkster gebeur. Dis nie die wêreld daar buite nie. Dis nie die regering wat Pinkster doodgemaak het nie. Dis nie die liberale beweging wat Pinkster doodgemaak het in Suid-Afrika nie. Kan ek dit vir jou reguit sê vanmôre? Ek het in Pinkster groot geword. Pinkstermense het Pinkster doodgemaak. Pinkstermense het Pinkster verkoop vir 'n pot lensiesop. As Pinkstermense aanhou om Pinksterkerke te verruil vir koffiekoekies en ballonkerke, dan gaan Pinkster verdwyn. Dag vir jou sê, as ons nie gaan reageer op die inspraak en die leiding van die Heilige Gees nie, dan gaan die Heilige Gees onttrek en verdwyn. En dit het tyd geword dat Pinkstermense weer begin verantwoordelikheid vat vir die toekoms van Pinkster in Suid-Afrika. Hoe ook al die Heilige Gees lei, ek en jy het 'n verantwoordelikheid om in lyn te bly met dit wat die Heilige Gees wil doen. En as ons dit nie gaan doen nie, dan gaan die Heilige Gees onttrek.